Ek was verskrik opgewonde. Ek kon eers eintlik nie glo dat ek dit sien lees en hy sê preek net nie. Ek het so geskree, Anik het opgehardloop in die huis want ek was baie gewees. Toe sê ek vir hom, want is hy so digital toetsie, toe sê ek vir hom, maar hy dink nog want hy flash nog so uurglas tekentjie of minuut tekentjie. En toe sê hy, ja, want hy is besig om uit te werk hoe lank hy al swanger is. So dit was nogal, dit was baie exciting vir my. Derek het sommer gehuil te hoor, so hy was baie bly. Het gaan rarig goed met hom, dit is 'n daaglikse struggle om die rugby of agter te los. Mens kan net verstaan hoe kom ek, dit is al wat hy nog sy hele lewe lang geken het. So dit is maar 'n battle wat mens bly fight, maar dit gaan regtig met hom ongelooflik goed en hy maak baie vordering. Dit is rarig amazing soos hoe hy regtig probeer om uit die situasie uit te kom en om net beter te voel alles. So ek is mal oor dat hy actually so hard probeer en vordering maak. So ek is baie trots op hom en hy is verskriklik opgewonde. Hy is rarig, hy kan nie wag om die bal wat te kry. Hy hoop seker, maar ek dink hy hoop is 'n dogtertjie, maar hy maai. Hy het my so surprise gister toe ek opkom met die trap en in ons kamer inkom, toe staan daar op my bed, op ons bed, Louis Vuitton sak, maar so bruin sak en is toe en ek kan nie sê maar op binnen is nie, maar ek slaai excited want ek is net Louis Vuitton. En toe ek die sak opmaak, het hy vir my soos 'n baba sak type aansak gekoop. Dis nogal so baie groot persent. Seker maar daai wat die man vir die vrou koop as hy nou 'n baba kry. Dis baie. Al aanpassing wat ek moet maak met my eetgewoontes is om bietjie gesonder te probeer eet. En mense is ook baie meer gereeld honger. Ek raak 'n verskriklike honger wat ek nie vir iemand kan beskryf nie. So ek eet so 'n bietjie meer en dis eintlik erg want hulle sê mense het net 400 kalorieë 'n dag meer nodig as jy swanger is en dis soos halwe piesang. So dis 'n bietjie erg. Ek weet nie, ek raak baie meer honger as net vir halwe piesang. So ja, Derek watch my so 'n bietjie, laat ek 'n bietjie gesonder probeer eet, maar dis maar al wat ek aangepas het.